grootste liefde. Bid ek vir daardie vulling deur die Heilige Gees met Vaderse liefde vir elkeen in Jesus naam. In Jesus naam, met daardie naam alleen. Amen. Amen. Ons kan sit, baie dankie. My broer, my sis, baie keer moet ons leer hoe om te verstaan wat beteken liefde. Wat beteken het as ons sê ons gaan God lief hê? Dit is so makkelijk en ons ken daar buiten elke derde, vierde lied wat gaan oor een liefdeslied, wat gaan oor ja, mense wat liefgehewel word. Maar hoe is ons liefde anders as wat die ouens daar buiten mekaar lief het? Soos wat die moslims mekaar lief het, of die atheïs, of die ouwe die naam van Jesus vloek, hoe is die liefde anders? Is dier die bloed van Jesus, wat ons liefde gesuiwer kan word. En hoe gaan jy hierdie liefde leer ken? Dier God te leer ken. Want God is liefde. Hoe is jou liefde vir God, vir jouself, vir ander mense? Hoe is dit anderste as in die ouens in die wereld? Dat jou liefde is gelijk aan God. Want God is liefde. So die passie wat in God brand, met daardie passie moet ek om terug lief hê. Met daardie passie wat in God brand, moet ek myself lief hê. Met daardie passie wat in God brand, moet ek ander lief hê. Amen. En daarom het daardie liefde gesag om vrees en vreesagtigheid uit te dryf. Want daardie liefde is God. In Johannes 4, ne? God is liefde. Die passie is so groot, dat God is liefde. Daar was een keer wat ek hierdie prophetic counseling gedoen het, met atheïs. Wat ek gesê het, nee, dit is reg. Jy glo nie in God nie, nou skryf jy 5 vrae neer, wat jy voor hierdie God wat nie bestaan nie, volgens jou, voor hom sou sit. En ek vertrou hierdie God wat jy nie in glo nie, vir 5 antwoorde vir jou. Dit was my so amazing. Daar was een vraag wat ek gevra het, wat is hoër as God? Wat is die volgende vlak, bo God? En in die antwoord het die Here gesê, die liefde van God. En was my sommer net amazing, die besef van God het onderwerp aan die liefde wat in hom brand. Want so lief het God om ons gehad, dat hy homself gegee het, ontledig het, gaan sterf het aan die kruis, dat hy onderwerp het aan sy passie, hier homself te gee, mens te word, en om te gekruisig te word vir ons sondes. Amazing. Ek was sommer net verstom hoe die Here daai man daai dag geantwoord het. Ja, so dit gaan oor liefde. Daar is 'n paar wat gaan deel, maar ek wil net 'n paar skrifte deel en hopelik gaan dit nie 'n preek word nie. So as iemand daar kan oopmaak. Psalm, kom ons draai eerder. Goeie gret. Maar dit hierdie is 'n grap hoor. Hulle het my probeer vang. Psalm 37. Wil julle nie by 37? Maar dit vir wat die wereld doen, hulle oopjeel uit van vet, die inbeeldinge van die hartloop oor. Griesaam. Ok, jy kan dit maar onthou. Maar kom ons kyk maar eerder dier die oor van die Here. Halleluja. Kom ons hoop die ander verse is ook alright. Psalm 37 vers 7. Swyg voor die Here en verwag hom. Wees nie toornig op hom wat voorspoedig is in sy weg. Op die man wat listige planne uitvoer nie. Laat staan die toren en laat die grimmig en die grimmigheid verlaat dit. Wees nie toornig nie. Vers 9, want die kwaaddoener sal uitgeroei word, maar die wat op die Here wag en die wat die Here verwag, hulle sal die aarde besit. Hulle sal die finale gesag hê. Hulle sal die finale gesag hê. Ek het 'n dagwoord praat wat praat van stilte. Stilte, nie die woord stilte. En interessant, swyg voor die Here en verwag hom, is 2 verskillende woorde. Be still
and wait. Ons wil baie keer sê, om stil te wees voor God is om te wacht op die Here. Dis twee verskillende concepten. Swyg is daai, wees stil, en verwag is daai, wacht op die Here. So daai wacht op die Here het te doen met, ek is actief met geloof, ek het 'n verwachting. Ek het 'n verwachting. Ek het 'n verwachting van God, en ek sit my focus waar ek om verwag, om op te daag. Vanuit daar die plek, daar die wacht, is dit een stuk geloof, is dit een stuk respect wat ek vir God het, om te sê, ek gaan nie beweeg as God nie in het is nie. En dit is wacht op die Here, wat ons al paar keer gesê, dit is nie eers wacht op een antwoord nie. Jy bring een saak voor God, moet nie net eers geloof hê vir een antwoord nie. Wacht op hom, om met jou te praat, oor daar die saak. Want God wil met jou praat. God wil met jou praat. Maar haar die swyg voor die Here. Ek bid dat Heilige Geest vir ons dit sal wys wat dit beteken. Dis nie asof ek vandag na jou toe kom met antwoorde rarig oor dit nie. But be still and know. Dis iets anders as wait on God. Ons het klomp lering gegee oor wait and wait on God. Hoop op God. Party van die vertaling sit, wag op die Here as hoop op God. Want daar is 'n aktiewe verwagting in daardie wag. Maar stil wees om te swyg voor die Here. Ek dink ons gaan 100 woorde saam met dit kan voeg vandag. Een kan eerstens wees van ek kies om afhanklik van hom te wees. 'N erkenning in bekering. 'N erkenning in bekering om te sê ek weet nie die pad nie, Here. Ek weet nie die pad nie. Ek staan terug. Nou ek wil sê, deel van hierdie swyg, sien ons, ek dink ek gaan hopelik 'n volgende vers gee wat alright lyk. Halleluja, ja. Want so sê die Here, Here, die Heilige van Israel, in terugkeer en rus, lê julle heil. In stil wees en vertroue, bestaan julle krag. Terugkeer en rus, stil wees en vertroue, bestaan julle krag. Is dit nie vanuit Jesaja 40 wat ons ook sien? Kom, ons gaan na die volgende een. Die jongens word moeg en mat, die jongmanne struikel selfs, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arend, hulle hart word nie moeg nie, hulle wandel en word nie mat nie. Die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Kan jy die vorige een weer sit? En terugkeer en rus lê hulle heil, en stil wees en vertroue bestaan hulle krag. In daai plek van stilte, in daai plek van vertroue, in daai plek van wag, kry ek God se sterkte, die redding wat God vir my het, God se krag. Amen. Is ons met mekaar? Is julle nog hier? Nou wil ek sê, interessant, dit is nou eers julle rukkie verder. Genesis 1 vers 2. Genesis 1 vers 1 sê, in die begin het God die hemel en die aarde gemaak. Vers 2 sê hy, het was woes en leeg en die gees van die Here het gesweef op die waters. Daar was 'n stilte. Daar was 'n wag. Daar was 'n verwagting, want God gaan praat. In vers 3, en God het gesê, maar Heilige Gees wil jou bring in daardie plek van stilte, waar hy oor jou kan, ek wil nie sê hang nie, where he can be over you. En baie keer, my broer, my sis, as jy voel, maar ek gebeur nie, ek weet nie wat God sê nie, ek weet nie wat, solang die vijand jou laat in die plek bly van stres, om te hoor wat sê die Here, great. Want dan kan sommer die demoon van stres oor jou hang, dan kan die demoon van die gees van angstigheid oor jou hang, die gees van vreesachtigheid oor jou hang, en wie gaan praat? En iemand gaan sê, laat daar verwarring wees.
Iemand gaan sê, laat daar oorreaksie wees. Laat daar vernietiging wees vanuit vrees, vanuit angstigheid. Wat gees, ek wil sê, zweef oor jou leven. Dit klink vreselijk snaaks. Maar vanuit de plek waar God jou wil brengen van stilte. En die geest van God het gesweef oor die waters, maar niks het gebeur nie. Niks het gebeur. En jy kan voel, baie keer dalk niks gebeur in jou leven nie. Maar iets ontzaglik is about to happen. Iets baie groots is op die punt om te gebeur. Is jullie met mij? So my broer, my sis, vanuit respect voor God, vanuit jou geloof dat je weet God bestaan, God is daar. En het kan woes en leeg lyk. Wie was al bij een plek wat je voelt, is woes en leeg. Dus woes en leeg in jou emoties, in die verlede, niet meer vandaag, nie, nee, in Jezus naam. Woes en leeg in jou, in die situatie, woes en leeg in die warmte van verhoudingen wat je moet beleef om jou. En jy ervaar hierdie woes en leeg. Moet niet wegloop nie. Moet niet een geest van frustratie roep om oor jou te hang nie. Moet niet die ander geeste roep om oor jou te hang nie. Want God is gereed om te werk. En die Heilige Geest wacht dat die woord kom. Laat daar lig wees. En poof, daar was lig. En die rest ken ons, alright, in die 6-7 dae, wat het gebeur? Wat het gebeur? God het geskep totdat hy gesê het, dit lyk soos ek. En hy het anhou skep totdat hy gesê het, dit lyk soos ek, en toe het hy gerus. God gaan in jou werk, my broer, my sis, totdat jy lyk soos hy. Dat het sal Christus wees, wat in en deur jou skyn. Minder van my, meer van hom. Ek is gekruisig saam met Christus. Ek leef nie meer nie. Wat ek deur die geloof leef, leef ek vir hom. Dis die beginsel, en ons werk met die beginsel, ons werk met die woord, dat die woord in vervulling sal gaan. Ek is met Christus gekruisig, en die unieke leven wat God vir my het, soos wat die skrif sê, my leven is verborgen in Christus Jesus. In die geheim van wie hy is, in die geheim van wie hy is, kan ek 'n leven vind. Maar hy bly verborgen. Tens ek hierdie lewe neerlê, gaan ek ontdek met verbasing die lewe wat ek in Christus kan hê. Christus is in my, maar nou moet dit meer van hom, meer van hom, meer van hom, minder van my, en meer van hom sal gesien word. Maar my broer, my sis, as daar areas is van jou lewe, waar jy die woes en leeg beleef, asseblief, roep nie ander geeste, eer nie ander robbies, sit dit nie op jou mond nie, sit dit nie op jou mond nie, swyg, want God gaan praat, swyg, Heilige Geest gaan net doen, op grond van die stem van God, die Vader, moenie dat ander stemme daar praat, en God soek jou in die plek, om rustig te raak, sodat dit net sy Geest oor jou is, dat jy 'n vrede kan beleef, al weet jy nie wat gebeur, jy verstaan nie wat gebeur, jy voel daar gebeur niks, en jy bid vir dit, en jy bid dat dit gebeur, jy het geloof dat dat gebeur, en, maar God soek jy op 'n plek van kalmte, op 'n plek van stil wees, stil wees, wees stil, wees stil, want God gaan werk, wees stil, want God gaan werk, hoe sien leeg, maar dan die volgende sleutel in jou leven. Laat die geest van God oor hy stilte kom, wat jy kies hier die genade van God, sodat wanneer God praat, wanneer jy sit met sy woord, en God gepraat het, dat in die area van jou leven, skielik kom daar lig, en daar is lig. Amen. Dis in 'n plek van stilte, dis in 'n plek van wag. Ek wil net nog een uitlig, dis in Ou Testament en Nuwe Testament, 400 na 430 jaar, maar daar niks, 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 Jesus net stil bly, wat God net stil bly. Sjoe, hoekom vir 400 jaar?
En ik vond, nou, hey, je moet iets doen. Ons noemen het een kunnenkerk op je klis. Ik vond, hey, je moet asem in, asem. En dan ga je omhoog en dan uitblaas. Zo, so kom, ons gaan voor in asem. Ek wil nou sê, my broer, my sis, hoe is die gezegde? Stilte voor die storm. Stilte voor die storm is die. En die stil bly, weet jy, iets moet nou gebeur, ne? Hallo, jy weet, iets moet nou gebeur. Jy gaan het meer langer gaan uithou nie. Iets moet nou gebeur, maar daar is soos hierdie extra stilte. As wat ek nou net nou, ek bly stil. Maar as ek, daar is nie een vloei van asem, daar gebeur nou niks. En so vir 400 jaar, wil ek sê, het God, sy gees sê niks, Jesus sê niks, Vader sê niks, Woord sê niks, profete sê niks, Koning sê niks, wat die Here sê, niks, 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 niks. En ewe skielik, die gees van God word vaardig oor Maria, die seun van God word gebore. Hallo. Hallo. Baie ouens, hoe kan ek sê, teoloog, kyk na verskillende kante oor, hoekom en hoekom het dit gebeur, hoekom het dat gebeur, maar een ding wat sterk deurkom is oor die feit van wanneer iemand een verwachting het dat iets groots gaan gebeur. As iemand sê, ek het nou klaar gepraat, en ek staan terug, ek het klaar gepraat, want wat nou kom, gaan groot wees. Wat nou kom, gaan groot wees. Die laatste hoofdstuk Maleagi, gaan het oor die volk wat die hele tyd, ek wil sê, blaar. Julle sê dit, maar God sê dit. Dan sê die Here dit, maar julle sê dit. God sê dit, maar julle sê dit. En dan sê op een plek, sê hy in Maleagi, julle vermoei God met julle woorde. Julle vermoei hom met julle woorde. Julle maak dit swaar, want daar is die hele tyd argumenteer. Daar is die hele tyd argumenteer. Jy kan het interpreteer, nee, as hulle vraag net, Here, maar waar het ons dit gedoen? Hoeveel keer? Julle doen dit, en dan die volgende vers sê, so ek denk so 7, 8, 9 keer, en dan net in die 4 hoofstukies, dan sê, Here, maar waar het ons dit gedoen? Nou, ons kan het makkelijk sê as, ek wil net weet, maar ek kan myself so losredeneer, om myself te regverdig. So met al hierdie woorde, wat God sê, wat julle praat, vermoei my, want julle wil redeneer oor dit die hele tyd. En God sê, dit is wat sal gebeur, maar die wat my naam vrees, die wat respek het vir my, son van geregtigheid gaan oor hulle opgaan, geneesing onder die vleels, hulle sal uittrek en hubbel soos kalers uit te stal, ne? Maleagi 4:2, weer ken hom, asseblief. En 4:6, laaste een, harte van die vaders by die kinders, en kinders by die vaders, of die bandvloek sal kom. En Jesus het gekom, aan die einde van die dag, van die 400 jaar, sodat die harte, hallo, van ons as kinders, by die vader kan uitkom, en dat ons kan sien, dat die hart van die vader, by ons is, deur Jesus. Daai oomblik van daai tyd van stilte, want dit is iets groots wat nou gaan gebeur. Ek wil amper sê, dit is soos die see wat terugtrek voor die tsunami. En ons verstaan nie, hier is ons nie meer golwe wat hier spoel nie. Hier is ons nie meer iets wat hier gebeur. Daar is een terugtrek weg. Hallo? Ek weet nie of ek nog voorbeelde kan gebruik. Ek dink julle verstaan wat ek sê. Amen. So my broer, my sis, let's not be foolish in the time of waiting. Dit is in die tyd van wag, wat die dwaasheid en die wysheid geopenbaar was. Dit is in die tyd van wag, wat die dwaase maagde en die wyse maagde gemanifesteer het, gewys is, wie is wie. En mag elke stukkie dwaasheid in my en jou
vervang word met een wijsheid, omdat ons met die extra olie, en die olie wat baie keer die toonbeeld is van die Heilige Geest, dat ons die extra olie toelaat in ons leven. Wat het die olie gedoen? Wat was die doel van die olie? Nee, daar was nou geen doel van nou vir die olie nie. Ons kan gaan slaap. Jy kan gaan slaap, jy kan gaan rust. Jy 100%. Jy kan gaan slaap. Daar was het nie, hulle was nie dwaas omdat die maagde gaan slaap het nie. Hulle was nie dwaas omdat hulle gaan slaap het nie. Maar die volheid van die Gees was nie oor hulle. Die volheid van die Gees wat oor my en jou moet wees, dat ek vol is met daar die olie van die Heilige Gees. Dit maak my dwaas, of dit maak my wijs. Dat wanneer Jesus morgen opdag, is jy so gevul met daar die olie, is jy so gevul met die Heilige Gees, dat jy kan saamgaan met wat Jesus morgen wil doen. Al hoe meer, as die wereld alles gesek, alles geskit word, soos wat hulle dag na dag, al hoe meer, daar een lelike klomp robbies daar gepraat word daar buiten, met die verskillende lande in Rusland en China en Amerika en dit en dat, ja, hierdie goed moet gebeur. Maar hopelik gaan die kerk nie vanuit vrees en kyk wat gaan gebeur in die wereld nie. Dis die dwaas. Maar God gaan iets doen. It's going to be amazing. Hier kom maar lewe. Alles word geskit. Baal profete het hulle dag. Maar die vuur uit die hemel kom, as daar net een man is soos Elia, gaan die vuur uit die hemel uitkom. Is ons met mekaar. Dit is so by mekaar, daai al die Baal profete en wat hulle doen, dit is so nabij aan die oomblik van die Elia die vuur uit die hemel bid. So hoe meer jy sien Baal profete wat manifesteer en tekere gaan, Rusland en Oekraïne is nie die Baal profete nie, dis nie wat ek sê nie. Maar in die wereld, hoe meer jy sien dat die goed net dit chaos word, weet net, die tyd vir die vuur uit die hemel is hier, hy is hier, hy is hier, hy is om die hoekie, hy is net om die hoek, hy is net om die hoek. Mag dit so wees, my broer, my sis, dat God, dat jy vra vir Godse wysheid, hy wat wysheid kort kom, in die proces, Jakobus, jylle moet hom so neerskryf, soos wat ons vloei, in Jakobus 1, wat hy sê, ach, dit louter vreugde, as jylle in allerhande beproewinge val, en vir wie is wag, baie keer een beproewing, ek weet nie, vir my is wag, een beproewing, baie keer, waarachtig is wag, baie keer een beproewing, en maar die beproewing, in die tyd, en dan in die tyd van wag, is daar baie keer versoekinge, versoekinge, come on, dat toe Jesus vir 40 dae gegaan het en gaan wag het op God in die woestijn, en vir wat moet hy vir 40 dae ingaan? Hy het ingegaan, die skrif sê in Lukas, hy het ingegaan vol van die Heilige Gees. Toe hy uitkom, toe staan daar, en hy het teruggekom in die krag van die Heilige Gees. In die krag van die Heilige Gees. As Jesus het nodig gehad het, my broer, my sis, wie is ek en jy, om te sê, ons hoef nie regtig te wag nie, ons stap in geloof, ons hoor wat God sê, en ons gaan met dit, en ons doen dit. Nee, daar is nie net so iets nie. Daar is een wag, omdat jy vanuit verhouding wil beweeg, jy wil niks doen, sonder dat dit saam met hom is nie. Jy wil niks doen, as hy dit nie gesê het, as jy dit hom nie sien doen het nie. En met hierdie, selfs hierdie retreat hierdie week, ach my broer en my sis, as jy kan bywoon, ja, donderdag, vrijdag, saterdag aand, maar sommer hierdie dag ook, jy is welkom. Maar ek denk, God gaan iets spesifieks doen. Ek het vir die ouwens gesê, vir die leiders gesê, ek weet nie, al woord wat ek omtrent kry is, dis om die draai, dis om die hoekie. Ek dink jy lekker het hier soms gepraat oor. Gesê dat, wanneer jy om hier so staan, jy weet net, iemand is om die hoekie, iemand staan daar, jy het geen bewys, daar is nie een skaduwee, daar is nie een asemhaling, daar is niemand praat nie, maar jy weet dat jy weet, daar om die hoekie, daar is iemand. Dit is al ervaring wat ek het, en ek sê, kan ons asseblief kom, met so stil waters, die ons in die ooste, en al die ander ons, sê in die stil wees is jou sterkte, maar het is eerstens die skrif, het is eerstens vanuit die woord, en stil wees is daar een sterkte,
Want vanuit die stil wees, is die Heilige Geest daar. En die oomblik as Vader praat, gaan het gebeur. Die oomblik as Vader praat, gaan het gebeur. Het gaan nie chaos wees. Wat is nou die stem van die Here? Wat is nou, want daar is soveel stemme, wat moet nou stil word? Mag dit rustig word, in my en jou, was jou met die woord, kom in die woord, sit met die woord. Is ons met mekaar? Hallo, waar was ek nou? Nou weet ek nie, is my nie. Alright, so wat ek met sê, daar is nog een skrif, denk ek, ergens. En daarom sal die Here met ongeduld daarop wag om julle genadig te wees, en daarom sal hy om verhef en om oor julle, om oor julle te ontferm, want die Here is een God van die gerig, welgelukzalig, beteken driemaal gelukkig, welgelukzalig, almal wat op hom wag, geseend is jy, as jy verstaan hoe om op God te wag, want dis 'n kwaliteit wat in hom is, hy is so gereed om vir jou deurbraak te gee, met ongeduld wag hy om jou genadig te wees. Genade is sy instaatstelling, sy vermoë, né? Sy genade oor jou lewe. Hy is so gereed. Hy het so intense gereedheid in hom, my broer, my sis, om jou te help. Wat is dan die koneksie? Wat is dit? In die wag is dit sodat ek rustig word. In die wag is sodat ek nou kan stil word en kalmeer. Wat hier binne ook al aangaan. En hier binne is dit nie net stres nie, hier binne kan het opgewondenheid wees oor sekere sukses in my lewe, oor sekere talente, oor sekere visies, maar met die visie, met die talente, met die sukses, word stil voor God. Want dis ongelukkig die tyd, partykeer wanneer ons vergeet om stil te word voor God. Is wanneer dit baie goed gaan. Maar as ek kan stil word voor God nog steeds, gaan ek weet hoe dat die sukses altyd 'n diensknegt sal wees in my lewe vir dit wat God in en deur my wil doen. Kom ons sê, my sukses moet 'n diensknegt wees vir God se plan in my lewe. Ongelukkig die keer, by elke keer wat Israel weggegaan het van God, was in daardie plek. Want in die sukses kan ek veilig voel. Nou het ek 'n stilte, nee, nou het ek 'n satisfaksie en 'n veilige plek, 'n veilige gevoel as gevolg van die sukses, as gevolg van die deurbrake wat ek beleef het. En ewe skielik is dit amper onlogies dat ek nou hoef te wag op God. Want mens wag op God mos vir 'n deurbraak, jy wag op God vir 'n antwoord, jy wag op God. Nee, jy wag op hom en jy word stil, omdat jy sê, ek wil die volgende tree nie sonder hom gee nie. Veral as ek sukses het. Veral as ek deurbraak het. Veral as het met my baie, baie goed gaan. Wil ek nie die volgende stap sonder God gee nie. Paulus sê, dat wat in die Oude Testament gebeur het, is as voorbeelde vir ons opgeskryf. Hoe Israel, dan gaan het goed, dan gaan die hart weg. Roep ons uit na die Here, dan bring hier hulle terug, dan gaan het goed, dan gaan hulle hart weg. Here gaan jou help, Here gaan my help. Amen. Mag dit so wees, want die Here is 'n God van die gerig. Hy gaan jou lei. Welgelukzalig allemaal wat om hom wag. Is dit al? Daar sê, ons het omhoog oor hom gepraat. So al wat ek met dit wil sê, vooral vir hierdie week, vooral vir hierdie tyd, my broer, my sis, ek ervaar profeties, wil God sê, dit is so die tyd, wat jy hem so vraag vir sy wysheid. Jakobus 1, het ons eindelijk oor begin praat. Acht het louter vreugde, wanneer jy in al die goedjies val, want jy word getoets, die langmoedigheid, so dat jy volmaak kan wees, nee, vir elke goeie werk. Dit beteken so dat jy toegerus is vir elke goeie werk. En dan sê hy,
Net daarna, nadat hy hierdie proces verduidelik het, dan sê hy, maar wie wysheid kort kom, laat hom tot God bid. Hoekom sal hy dit sê? Hoekom nou? Net nadat hy verduidelik het van, hoe moet jy rustig bly? Hoe moet jy dit 'n vreugde ag? Hoe moet jy net voor God bly en weet, maar die oplossing sal kom? Maar bly net voor die Here. En as jy nie hierdie wysheid het nie, as jy eintlik dwaasheid in jou het, dat jy nie hierdie proces verstaan nie, dan sê hy, maar hy wat wysheid kort kom, laat hom tot God bid, wat aan elkeen gee, sonder om te verwyd. Jy hoef nie te perform vir hy wysheid nie. Jy kan net vra. Jy kan net vra. En God sal vir die wysheid gee. So dat in die tyd van stilte nie 'n dwaasheid geopenbaar word deur jou lewe nie, maar die wysheid van God geopenbaar word deur jou lewe. Wyse maagd, wat môre leer hoe om op God te wag, hoe om hom te verwag vanuit 'n plek van stilte en saam met hom te gaan. En al hoe meer, as jy dit môre doen en wag voor hy afspraak, môreoggend voor God sal wees in jou tyd met hom. As jy voor hom kan wees en hy leefstyl leer, my broer, my sis, gaan jy al hoe meer sien hoe God opdaag in die situasie. God woon in jou hart, ja, hy is in jou gees, maar vir hom om op te daag in die situasie, wag hy dat jy hom nooi. Hy gaan nie jou net oorweldig nie, in die sin van oor jou loop nie. Is jy met my? So, kom ons leer hierdie beginsel van wag, stil wees, bid vir wysheid, sodat ek verstaan, ek kan gaan slaap, maar as hy skielik opdaag en ek word wakker, is ek saam met die volheid van die Gees daar en kan saam met Jesus doen dit wat hy wil doen. En so sal het gebeur. En hy sal gesien word in jou werk, in jou verhoudinge, in jou toekoms, in jou drome, in jou emoties, in jou situasie, in jou manier van dink, in jou strategie, hy sal gesien word. Bid vir daardie wysheid. En oor 'n môre gaan ons sekere goed mis wat God vir ons het. Ek spreek dit nie. Maar dan gaan ons nie daai dwaasheid voor God bely. Hoe kon ek dit nie gesien het nie? Hoe kon ek dit nie? Ek kan nie glo ek het weer met dit gebeur nie. Ek kan nie glo ek het weer dit gesê of toornig geword of dit of dat. Kom terug deur die bloed van Jesus. Geen veroordeling, vergifnis. Maar wysheid sal jou keuses beskerm. Wysheid sal jou keuses beskerm. Amen. Is ons met mekaar. Dankie, my Vader. Ag Here, ek bid dat U ons regtig sal help in hierdie tyd. Here, vergewe ons vir elke dwaase keuse en reaksie. Vader, vergewe ons dat ons nie al daai tyd met die Heilige Gees spandeer nie, nie omdat ons vrees nie, nie omdat ons moed nie, Here, maar ons wil ook daai vreesagtigheid en angstigheid en daai goed net vandag voor U neerlê en sê ons stap weg van dit. Ons stap weg van dit, want ons kies om saam met die Heilige Gees weg te stap. Dankie, Hemel Vader, dat U dit net kom doen in elkeen se hart, hier so in hierdie plek. Ek bid vir 'n sensitiviteit vir U Gees. Ek bid dat elkeen van ons hier so sal kies om U teenwoordigheid te respekteer, dat ons U tempel is. Help ons, lei ons in dit, Here God, dat ons in daardie tyd van stilte sal toelaat dat net U Gees oor ons soos die stil waters sal sweef, gereed vir wat ook al U as Vader vir ons sê. Here, ons loop weg van 'n plek dat 'n gees van bitterheid of woede of angstigheid oor ons heers en sodra iets gebeur wat vrees trigger, dat ons onmiddellik sal reageer op dit. Nee, ons weier dit in Jesus naam. Dankie Here dat ons lewe so kan voorberei vir dit wat U môre gaan sê. Laat daar lig wees. En so bid ek Here dat wanneer U sê laat daar lig wees, dat in elkeen van ons se harte daar lig sal wees. Die lig wat genoem word Jesus Christus, die lig van die wêreld. Ons dankie Here dat U dit kom doen. So werk in ons hart. Ons vra dit in Jesus naam, daardie naam alleen. Amen. Amen.